This is my car. Dat is mijn voeten. Wat about your queen and the baby? En dan kan je niet tellen van Amerika die ken. Official amon amo. Dan wil ik wel en dat is wel elkaar wel vat in je handen. Dan wil je niet zeggen. En daar elkaar rond geslingerd. En om daar was bouwen de vat bij het voet. Om daar was het gevallen daar rond gerold. Nee, maar wat wil je? En met elkaar weer gaan. Wat kon er nog niet bang zijn? Hij had geschreven van die bank. Het is geschreven. Come and repossess. Om te komen halen. Because you have failed. En je hebt niet betaald. Moeders en vaders. Kijk wat ons heeft gezien ons Especially vooral mensen. Maar die dingen ons geleerd heeft. Dat is niet onze mensen. We can cry and kick. Ons kan hele stop and fight en bekleen and throw en gooien things around en de rond gooien. to scare off Om weg te jagen. the angel Gabriel. Ja. How because Gabriel in this context, Gabriel, the angel Gabriel, is the sheriff of the cross, the court of the heaven. God told him at this moment of young to say to you, this woman is not yours. Young, you can cry, everything else, but it still stands that we do not belong to anyone. I do not belong to my wife. I do not belong to my children. I do not belong to my church. But I belong to God. Because my spirit, my soul, because my life does not come from my wife. Her soul did not come from you. The first day you met her, she was alive and happy. And now you put a boot on. Now you're running this chair. And you give a fella simple and easy. Yaba wa mjola wa mnyara. Let me tell you. Maybe consider the fact that the soul, the spirit, yes. Even if I love you, even if I claim you to be mine, you are really not mine. Because you are of God. You are of God. In the book of Genesis, when we are, remember, of the new heaven. Moet je moeder op aan toen die jullie bezig gemaakt hebben, moet je er nog blijven. en toen met de stof van je aan te gaan. En na dat, From young, the body was lifeless. It was dead. je kan met haar geleden, je kan niet zeggen. Dat is haar geleden. Je kon niet horen niet, kon niet zien, kon niet weten niet, kon niet ademhalen. En God heeft gezegd, let me, kom in. That's a gift of life. Als het gaat Give me this only my soul and my spirit. Never will give me breath. His soul. And that God began to move, began to shake, and began to be. And that same spirit has a hope. Has a hope
The God that I serve and I love. God dat ek lief voor is en dien, is 'n goeie God. May He heal you. Mag hy julle genees. Mag hy Close out your friends and everyone is almal wat hier is. going forward. Our Father. Onze Vader wat in die hemel is. Laat die naam kom. Laat die koninkryk kom. En die wil geskied op die aarde, net soos in die hemel. Heal us today. En heal us vandag. Ons dag is oh, yes. Lead us not into temptation. Lei ons nie in versoeking nie. Maar verlos ons van die bose. Van al die ewigheid. Amen. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Onze Vader wat in die hemel is. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Amen. Dankie Here Jesus. Vir 'n boodskap so reg. Dankie Vader vir hom wat U uitgestuur het om ons te kom herinner, Here, dat ons slegs verbygangers en vreemdelinge is hier op hierdie aarde. En dat ons nie hier hoort nie, maar dat ons 'n ewige woning het wat in die hemel is, gebou deur God se, nie deur mense aan. En dat ons vroeër of later terug gaan keer na waar ons vandaan kom. En as ons lewe, dan leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe, en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Seën vanoggend hierdie woord. Wees Uself die naprediker van die woord. Vertroos hulle wat bedroef is vandag. En wees vir hulle 'n God vandag. Kom loop saam met ons wanneer ons gereed maak om die laaste myl saam met Silvia te loop. Bid ons dat U ons gaan verlos. In Jesus naam. Eer en dank sê. Amen. Ons gaan die volgende deel van ons gaan het geleer indien daar kranse is wat gelees moet word. En dat ook aan die bedankt te doen. Vamos ver.
Ik heb dat ook vandaag voor de minister van Groningen. Hij heeft de ondersteuning gebieden, bezit. Dat is eigenlijk voor onze regio. Dat is een namaals van ons. En natuurlijk dat die leerschap van de minister voor mijn zuster. Op lang voor als ik tweedens als ik ben vast in bij dan. Vader hoog en wijs dan. Lord Heer, iedereen wat de pena op Allah was. En ik van wanneer ons ook gaan. Fixing films die onze dorp in Landische man, Kevin McKenzie. Oor Rina en Cliff, onze zuster hebben net baie dankie vir julle. Ons appreciate. Baie mense was vir ons daar van the word go. So ek moet dit in die wille uitwys. En it's not in person, it's not allemaal mense. Allemaal wat hier is, onze zuster, echtgenoot, ma en oma, zijn memory begonnen. Ik zeg voor jullie bij je. Blessings voor jullie ook. En ons heeft onze dank te betekenen aan allemaal, iedereen wat zo is. We willen die vrouwen staan met deze is en die voelen de recht voor de goede gedaan. Die oren natuurlijk later is graag zo voelen, die zich aanvoelen, maar iedereen telkens is welkom om later voor ons het mooie refresh en dank je te zeggen. Ik vind dat je vandaag hier is en samen is van de rol. Die rol, wat is het is van die deel. Pastor Bishop team, wat we know is die you appreciate the word of the Lord that He has blessed you. So, I love Him allemaal. Als het is dat het iets van ons is, please, laat dit niet af van het opzien. Het is niet bij je. Jolandi, Daniel, Fiona, Jaina, Christian, and Noel. We gaan hier de kant staan.
lewe sal hê. Daar kom 'n tyd en dit is nou wanneer die dooie stem van die Seun van God sal hoor. En die wat daaraan gehoorsaam is sal lewe. Ek is die goeie herder. My skape luister na my stem en ken hulle. Niemand sal hulle uit my hand wegtrek nie. As julle sien my omdat ek lewe en julle sal lewe. En die wêreld sal julle natuurlik hê. Waarom moet ek in die wêreld vra oorwin? God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om ons te help in nood. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie. Vergeet ons nie vir ons geregtighede nie. As ons leef, leef ons tot eer van die Here. As ons sterf, sterf ons tot eer van die Here. Of ons aan lewe of ons aan sterwe, ons behoort aan die Here. En hierdie genade is nou aan ons openbaar. Deur die koms van die Verlosser, Jesus Christus. Jesus Hy is Christus. af van die dood gebreek en die evangelie ons verkante te lewe aan die lig gebring. As ons leef, lewe ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, lewe ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe, of ons dan sterwe, ons behoort aan die Here. Mas dan